Goeiemôre. Ek is Gryling van Rooyen en ek gesels graag met julle vanoggend oor Jona. Die geskiedenis van Jona is van die mees bekende gedeeltes wat ons in die skrif vind. Meeste kinders wat in 'n gelowige huis groot word, leer van jongs af die verhaal van die groot vis wat Jona ingesluk het. Nou Jona was 'n profeet wat in die 8ste eeu voor Christus in Israel opgetree het. En God roep vir Jona om na die groot stad Ninive te gaan na sy profeet. Want ons lees, God het die onreg, die sleg in daardie stad gesien, en wou dit aanspreek. En Ninive was die hoofstad van Assirië, en die mense van Ninive en van Assirië in die algemeen, was maar bekend vir die wreedheid waarmee hulle vyande hanteer het. Nou Jona se antwoord is op die oog af egter steeds van so aard, dat dit die mense wenkbraue laat lig, ten spyte van hoe moeilik sy roeping was. Ons sien dit in die manier waarop hy reageer. Die woord van die Here kom tot Jona, maar Jona gaan weg van God af. God stuur Jona oos, maar Jona gaan wes. Nou Tarsus was die einde van die bekende wêreld wat ons vandag as Spanje ken. God stuur Jona. Ons sien Jona vlug. God sê vir Jona, staan op, maak klaar, maar Jona gaan af in die skip en kruip weg. Die lot van menigte mense het afgehang van Jona se gehoorsaamheid. Maar in plaas daarvan om na Ninive te gaan, het hy na Jafo afgegaan en 'n skip gevind wat na Tarsus sou vaar. En hy het die reisgeld daarvoor betaal en daarin geklim om saam met hulle na Tarsus te vaar van die aangesig van die Here af weg. Vers 3. In die gedeelte leer ons van twee belangrike dinge wat kan gebeur. Sou ons nie na God se roeping vir ons lewens luister nie. Uit Jona se geskiedenis vind ons daarom belangrike inligting vir ons lewens vandag. As ons nie luister nie, bring dit 'n gees van sluimering, van apatie. En ons beleef chaos, en ons beleef verbarring. Ten diepste is ons die bekeerde mense van Ninive waarvoor Christus vir ons 'n boodskap van hoop gebring en ons weer na ons ware roeping teruggelei het. Christus het in sy roeping aan God gehoorsaam gebly in alle opsigte en slegs daarom kan ons vandag geroepe kinders van God genoem word. Die vraag is egter of ons ook kan die roepings wat God ons gegee het, gehoorsaam is. Wat is jou Ninive? Wat is dit waartoe God jou roep? Dit mag dalk ook 'n moeilike roeping wees. Dit mag dalk ook meer van jou verg as wat jy dink menslik moontlik is. Wat is jou Tarsus? Wat is daardie plek waarin jy vlug wanneer jy kies om nie aan God gehoorsaam te wees nie, om nie na jou roeping te luister nie? Wat is die dinge wat jou weghou van dit waartoe God jou in Christus geroep het? Vra jouself, wat is jou antwoord op God se roepstem? Is jy op pad na Ninive waar God jou geroep het? Of vind jy jouself in die middel van storms, omdat jy dalk na Tarsus wou vlug? Elkeen van ons in Ninive mag dalk verskil, en ons Tarsus kan verskil. Maar ons God bly dieselfde. Wat sou van ons geword het, as Christus Tarsus gekies het soos Jona, eerder as Ninive, om vir ons die wonderlike evangelie van hoop te bring? Kom ons bid saam. Almagtige God en ewige Here, dankie dat U tot die dood toe gehoorsaam was, al is ons ongehoorsaam. Help ons om ons Ninive te kies, die roeping wat U vir ons bepaal het, en nie na ons eie persoonlike Tarsus, ons voorkeure te vlug nie. Dit uit opregte dankbaarheid en tot eer en verheerliking van die Heilige. Amen.